O, julle, eendag lank, lank gelede op Boer Stefan se plaas het hulle gerugte gehoor van jakkalse wat uit die bosse uitkom en skape vang. Maar nie net een nie, nie net twee nie, baie. En die jakkalse was so slim dat nie een enkele boer kon een vang in 'n stirk nie. Dit was die slimste jakkalse ooit. Dit was 14 jaar sonder jakkals en skielik uit die bloute uit kom die goed. En nou is hulle super slim. Wie maak hierdie jakkalse so slim? En Boer Stefans besluit, wel, daar's net een ding wat 'n jakkals gaan weghou. En dit is muile. Weet julle wat's muile? Nee. Perde en donkie babas. Muile. Baie harde werkers. Baie kwaai. Nou Boer Stefans het vir hom 'n muil gekry. En om alles beter te maak, het hy 'n volstruis ook gekry, 'n mannetjie volstruis, 'n swart een wat in die nag kan wegkruip. En daai as hy sy vlerke oopmaak, lyk daai groot wit vere op sy vlerke soos oë. En as hy nou rond beweeg, is die jakkals soos, "Wat is dit? Ons is bang vir dit. Kom ons hardloop weg." Wel, dit is wat Boer Stefans gehoop het. Maar dink julle dis wat gebeur het? Nee. Want die jakkals het gekom na Boer Stefan se plaas toe, waar sy muil staan. Vir die maanlig en kyk. Maak hy. Nou hy het so geraas, die volstruis het net soos, "Ag, kan nie meer nie." En hy druk sy kop in die grond. Nou slaap die volstruis met sy kop onder die grond en die muil kyk vir die maan. En as die maan nie skyn nie, dan hoor jy, want die maan is nie daar nie. En as die maan skyn, hoor jy, en hy volstruis staan met sy kop onder die grond en sê, "Ek kan nie meer nie." Maar toe die jakkalse kom, toe is die muil besig om te skree. En die volstruis is met sy kop onder die grond. Maar die jakkalse kon hom nie sien nie. Hulle het in die aand gesluip. En hulle sien nie daardie wit paal en hulle moet tussendeur dit kruip en toe loop 'n jakkals met sy koue snoet binne in die volstruis se been vas en sy koue snoetjie druk sy been. Skree daai volstruis kop uit en hy koekeloer julle met 'n lang nek, kyk hy oor die werf en hy sien niks. Min wetend dat onder tussen sy pote lê 'n jakkals. Hopelik immer. Hier is moeilik. Hier is ek onder ietsie wat. En die volstruis sê, skree die jakkals en die muil skrik wakker. Huh? Wat die muil sien is 'n volstruis met groot oë. En die muil dink, skree hy vir die volstruis. Julle, daai volstruis nie weer nie en hy druk sy kop onder die grond, maar op die gaatjie die jakkals gaan sit. So hy druk sy snoet onder die jakkals se stert en dis bietjie wollerig en toe hy sy kop oplig, sit daar 'n jakkals met sy kop hom vasklou en die muil kyk vir die volstruis met 'n jakkals op sy kop. Ah! Skree daai muil. Die jakkals skree. Ah! Die volstruis skree, maar in die skree byt hy die jakkals op sy maag. Au! Skree hy weer en daai volstruis, hulle begin rondhardloop. Dis nou op sy kop. En hy ruk sy kop verskriklik rond. Hy hardloop daar in die donker rond. Die Boer Stefans staan in die huis en hy hoor al die geskreeu en hy kyk uit en hy sien die volstruis is besig om te headbang. Spring op en af en in elke gaatjie wil hy sy kop indruk. Maar Boer Stefan sê hy het een of ander hoedjie op. Mimsie, kom kyk wat net hierdie volstruis op sy kop en hy het 'n flits daai het julle, maar toe hy flits vir daai volstruis. Toe is daar 'n jakkals gesig op die volstruis en Boer Stefans dink, "Ah, nagmerrie!" Ah! En die muil is soos, julle, hy het gehardloop. Die gemors was, die muil het 'n draad raak gehardloop. Die draad het die volstruis gehak. Nou hardloop die muil vir die volstruis weg. Die volstruis word agterna gesleep, maar sy bene staan so stokstyf. Dit lyk of hy op die water ski op die graswerf. Nou sien Boer Stefan se volstruis wat die muil jaag met 'n vreemde hoedjie op sy kop en hy hoedjie koekeloer vir hom en skree. "Aaah!" En hy weet dis moeilikheid. Nou toe die jakkals so skree, toe dink die ander jakkalse natuurlik, "Okay, julle kom. Ons is gereed. Val die plaas aan. Kry die hoenders en die skape." En die jakkalse bestorm daai werf. In die tussentyd Sleep die muil daai volstruis oor die werf rond en daai volstruis met sy stokstyf bene skop hulle styf. En die jakkals sien net, woep, daar gaan 'n ding. Woep, hier kom 'n ding. Kyk, daai volstruis. Tref hulle met daai pote van hom. Jy sien net jakkalsie strek deur die lug. Lyk soos klein hasies wat uit die grond uitpop. En boer Stefans dink, "Wag hulle, hulle vang jakkalsies, mensie. Kyk net hoe wonderlik is dit." Die muil natuurlik koekeloer oor sy skouer en al wat hy sien, is hierdie ding met stokstyf bene wat hom pla, met 'n rooi wollerige kop wat skree en hom probeer raak gooi met ander klein bolletjies wol. En die muil besluit, klaar met hierdie, hy draai net daarom en sê, "Niks meer van hierdie nie." Nou die volstruis het nie dadelik gestop nie. Hy het reguit na hom toe gekom, maar hy tackle vir hom onderste bo. Toe daai volstruis dink, "Wat? Wat nou?" en hy staan regop. Toe staan die muil ook regop. Raai wat? Tussen die muil se ore is 'n jakkals wat sê, "Ag nee, nie alweer nie." Skree die volstruis. Ja, daai volstruis spring in die lug en hy klap sy vlerke. Veral wat hy kan, die muil draai om, hy wil weghardloop, maar hy spin net stof in die grond op. En wat gebeur? Volstruis land op, muil. Voor muil se kop sit die jakkals en die jakkals skree. "Arr!" En die volstruis dink, "Man, ek het klaar geskrik. Kry hom," en hy pik. Met die eerste pik is jakkals af. Met die tweede pik is dit reg op die muil se kop. Maak hy. Nou begin haar muil hardloop met die volstruis op sy rug, besig om te hardloop. Al die jakkalse wat nou net op die gras lê en dink, "O my genigtig. Hier is die eerste keer wat ons uitoorles hoe deur hierdie slim diere. Ons het nog nooit sulke super slim wagdier op die plaas gesien nie." Nou julle wagter kry weg, want hy het gesien hier's absolute chaos. Maar jagter dink ook, wat maak hierdie muil en die volstruis? Is hulle baie dom of baie slim? Kyk, met volstruis op die muil se rug wat vasstrap. Lyk hulle soos 'n chicken jockey. Nee, toe gly sy been af. Woep, en hy sit op by muil. Nou ry 'n volstruis op 'n muil rond. Is soos 'n groot perddonkie. Die muil galop. Hy hou nie van ding op sy rug nie. Hy is soos bokspring. Kwata kwata. Voete agter, pote in die rug. Hy maak sommer somersaults. Ek wil dit sien. En elke keer as hy pote so maak en hy hardloop rond, swing daai volstruis sy pote en hy skop net jakkalsies. Oor die maan. In die pereboom en daar sit 'n jakkals in die pereboom. En die uile soos, "Kom jy tot hier?" En daai jakkals dink, "Help my! Groot oog, kyk vir my!" Met dit klap daai uil sy vlerk en hy gryp daai jakkals op sy bout. Rap, met hy skerp kloue, jakkals spring met 'n appel in sy bek. En hy spoeg daai appel uit, julle, wat trek soos 'n kanon toe daai muil hom knyp op sy bout. Daai appel tref nog deur die jakkals op. Trek hulle deur die lug. Julle, nou sort daai uil die jakkals uit. En hierdie ou arme ou muil en die volstruis is besig om rond te hardloop. Hulle wil net absoluut rustigheid hê. En die muil trip met sy voet oor die tuinslang. En die tuinslang rol hom sy poot op. Maak 'n knoop. Met dit val die volstruis af en die kraan gaan oop. Spuit daai tuinslang in die muil ding. Hy het my! Nou is daai muil besig met 'n tuinslang wat daar rond skop en die jakkals het besluit, is klaar met hierdie. Val aan daai muil, ons gaan ons hoenders kry en die volgende ook spuit die water in hulle gesigte. Hulle tuimel daar rond en is 'n groot modderbad en hulle kan nie weghardloop nie. Hulle spin net almal in verskillende rigtings in. Volstruis het gaan wegkruip met sy kop onder die grond en al wat jy hoor, is hy probeer asemhaal daaronder. Kom weer op asem. Druk sy kop onder. En die muil, julle, hy beklei met daai slang. Kyk net, maar hy ruk hom rond en toe hy eintlik rondgeruk het, is daai jakkals opgekoek en daai tuinslang, boer Stefans kom daar uit. En hy dink, "Wragties, dis die slimste donkie hierdie. Ek bedoel muil wat ek al gesien het." Hy knoop al die jakkalse vas. Julle, hy neem 'n foto en stuur vir sy vriende. En van daai dag af hier boer Stefans daai muil en die volstruis uit om die ander boere se plase op te vang, maar dit was ook maar net 'n week, toe's al die jakkalse gevang om alle plase op te pas. En boer Stefans was nog steeds nie seker of dit die slimste of die domste muil en volstruis is nie. Maar een ding weet hy. Hulle sort die jakkalse uit. Of dit per ongeluk is of aspres. Hulle kry dit reg.